Jy weet die dalk nie van my nie, maar as ek begin voel, raak ek bang. As ek bang raak, dan skryf ek, en as ek skryf, dan hoef ek nie eers met jou te praat oor hoe ek voel nie. Ek skryf jou weg, en jy sal dit nooit eers weet nie.